Hallo, welkom hier bij Farmbook. Oké, Rostel Mash. Dis die Russiese goed, so die Russiese stroper. Daar is hy, julle weet. En dan die, het hulle 'n kuilvoerkerwer ook hier, wat hulle nou eers een beetje getoets het hierdie seisoen, om te kyk hoe opereit jy hier in ons omstandighede en al die goeders. So jy gaan my een beetje meer vertel oor hulle kuilvoerkerwer. Ek is nogal geïnteresseerd in hierdie houtjie. Kom ons luister. Jy like het? Nee, wat aan die gang. Nou, okay, so hier is een Rostel Mash kuilvoerkerwer. Nou, ja, jy het hom nou ingebring. Vertel my nou eens, want ek sien hy daarom al een bietjie gejob. Ja, hierdie oukie is die prototype in sy klas. Ons het hom nou ingebring, of wat ons Rusland het hom vir ons gestuur, sodat ons hom in ons toestande kan toets en al die dinge. Soos jy sien, die bietjie slijtage, en daar sien jy, oor ons lekker verf nie. Wat goed is, het beteken hy het gewerk. Hy het gewerk, hy het ons het hom nogal redelijk goed beproef. Oké, nou vertel gou vir my, wat gaan hier so aan by sy nek? Right, soos jy nou genoem het, hier is sy feeder. Dit is nou waar al die materiaal wat jy sny, jou mielies of jou sorghum, volgens hierdie tafel wat hy nou op het. Hulle word hier deur twee dromme, wat jy beter nou sal sien van voorkant af, word hulle ingeneem. En dan net reg achter hulle is die snydrom. Ja. Wat nou alles op jou snit sny, soos wat jylle wil hee. En dan gaan hulle op. Verder op, daar is die blauwer wat hulle accelerate met die corncracker net reg achter hom. Ja. En dan van daar af gaat hulle reg uit op, deur die chute, en dan in die lorriese bakke of in die sleepwaans, hang af hoe jy hulle verkies. En die type van goed is. Nou maar sê vir my, engine gewys op hierdie oukie, wat sy engine het in? Okay, hierdie oukie het die 15.6 liter Mercedes engine in, hy is so 410 kilowatt. Ja. Die toetse wat ons gedoen het met hom, ook net by sê, dit is die 7,5 meter tafel met hy op. Ja. Volgens die toetse wat ons met hom gedoen het, doen is tot op 7 hectare milies per uur. Ja. Ons werk om uit op 73.7 liter per uur, wat die diesel het, wat hom weer vet op 27.3 liter hectare. 27.3 liter op 'n hektaar. Jees, maar dis moes nie baie nie. Dit is vlak nie baie nie. Wat ding nie, wat is die industrie standaard? Wat doen hulle gewoonlik? Is dit nie rondom 50 liter hektaar, give or take? Ja, give or take is dit so hoog. Ons het gaan kyk op sy klas, verbeter hy die ouwens tot en met 40% diesel verbruik. So, deels daar met die prijs wat so hoog is, is dit wanneer jy kyk. Dit is wat jy soek in die machine. Minder brandstof verbruik. Definitief, ek wil net gauw kyk hier so, so daar is die rollers waarvan jy gepraat het, wat die basis intrek. Ja, dit is die twee rollers wat die materiaal invat, die onderste roller het een sensor binnenkant wat keer dat jy daar aan die staal in die machine gaan nie. Ja. So, dit is een van die moeders. Ja, jy wil nie dit heen nie. Ja, en jy wil ook nie daarin beland nie. Hier is nou, soos wat ons hierdie kant kan gaan, dit is die tolle wat die materiaal invat, so om in die voerlijn. Ja. Daardoor, hierdie oudjes is nou die lemma waar die materiaal nou afsnit. Hy snu hem af en hy nou vat hom basis in. Hy sê gauw vir my, so, wat was die doel gewees? Hy het nou gekom en hy het nou gewerk, hy het die hele seisoen basis met die ding gewerk, en nou wat is nou die uiteinde van hierdie story? Want soos ek verstaan, gaan die ding nou terug Rusland toe? Ja, hierdie oukie gaan nou binnen die volgende 2 weke gaan hy nou terug Rusland toe. Die hele doel van hierdie story was, laat hulle kan sien, waar moet hulle verbeter op die machine? Ons het al degelijk getoets. Wat was die groot issues wat julle gekry het op hom? Dan moes daar een of ander dingetjie gewees het wat verkeerd gegaan het. Ja, die ding wat ons gekry het op hom is die spoed wat dier jy een gat vat. As jy op die pad rijd. Die machine houd is so baie daarvan dat jy tegen 42 km per uur een pietje vat met die zwaar tafel. Die tafel weeg amper 4 ton. Ek is met jou. So, ja, hy het so'n bietje stremming op sy as geplaas. En verder was het maar sensors gewees wat ons nou net verander het, of een bietje verbeter het, ons het verbeteringe aangebring tydens die toets. Ja. Dit is om vloei beter te maak, om te keer vermorsing, dit het ons al die verbeteringe klaar aangemaak, die resultate is teruggestuur dadelijk in Rusland toe, so dat dit klaar op die machine. So die nieuwe machine wat volgende jaar inkom, het dan die verbeterings wat julle klaar gesê het, luister hier, hier is ons die issues wat ons opgetel het, en hulle het klaar al die probleme vir julle uitgesort. Ja. Ek hou daarvan, as hulle die goeders
kom toets, maar ek weet, as jy nou teen 42 kilo's een uur gat wil vat, dan gee seker moeilikheid op dit. Ja, dit is nogal nie lekker nie. Wie was, maar dit is goed om wat te weet. Wie was op die ding? Was jy op hom gewees? Hulle het gesê toets en ek het getoets. Wel, dit is tenminste goed. Nou verduidelik my net gaan vinnig hier in die cap. En dit lyk daarom redelik eenvoudig, soos dit veronderstel is om te wees. Ja, hy is toch wel redelijk eenvoudig, is die monitor wat nou vir jou alles gee, soos dat jou sensors word ook al daarop aangedui. Yes. Spoed wat in die kerf, die vog inhoud, hoeveel tonne jy per uur deur laat gaan. Soos wat jy nou daar kyk, is die hydrostatikse joystick, wat om voor en toe en achter toe laat gaan. Die groot knop hier by jou duim, dit is om die taf, om die slik hier achter jou, yes, links en rechts, te laat draai, okay, en dan ja, sy shoot heel op die punt op en af te laat gaan. Die ronde knop is vir die tafels op en af, en in die links en rechts tilt. Die, en het vir enkeis daar spinner in die hoek, so daar is die stopknopje. Dan het die emergency stop, die geel knopje net langs aan die stopknopje, dit is laat die tafel in reverse draai, as, as hy so pak, dat jy dit kan nou so, kan schoonmaak. So ek doen hom daarvan af hier so. Ja. En dan hier so is al jou, hoe jy jou slint dan wil hy stel jy om daar so, jy ja, aan. Daar is jou concracker, yes, wat hy open toestel, meestal van die ouwens snu hom maar so op 2.5 mm. Dan sit die boe is jou spoed van jou engine, daar hebben die slak en die skulpad in die haasie. Dan, bykie meer af. Ja. Daar is nou maar net jou tafel, so oopvou, toevou. Hierdie is laat jou slik achter op en af. En dan net so bykie onder hulle is jou ratte is wissel dat hy op en af gaan. Jou onder is jou 4x4 en dan die park van die machine. Is hy rapvol by volk in? Yes. Mooi. En dan daai, hierdie? Hierdie is nou maar net als jy op jou monitor op wil werk. O, dan kap jy hom sommer daar vanaf. Yes. Maar hy is touchscreen ook. Hy is touchscreen ook. En hy weet, baie keer dat jy handen een beetje fel of hy nie daar vat. Ja, daai twee geelknoppe die rechterkant steen is om die kerfproces te begin binnen in die machine, en aan die linkerkant steen is om jou tafel te begin, zodat jy materiaal kan begin inneem. Of in die feit dat hulle sel het neer, kleer is as een PTO, dit werk gewoonlik. En dan hier vanaf achter, jy kan sien, jy so, visibility is mooi, het ek net so bietjie draai dat jy kan sien daar. Ja, die nieuwe machine wat kom, kom met die groter caps ook in, wat bietjie meer een comfy cap is, lekker spasie. So, dis die ding wat ons nou ondervind het vir die bietjie groter geboude. Ja, groter geboude manne, hulle pas hier so 2-2 lekker saam in die machine. Ja wel, dit is mos maar ons Suid-Afrikanerse manier. Sê vir my, okay, en dan, wat se modelle in die machine alles, want kom hulle in? Ons het die kleinste houtjie, is die Don 680, hy is 213 kW. Ja. Dit is 2 miljoen met 'n 4 meter header waarmee hy klaar kom. So dit is klaar header ingesluit? Dit is compleet, as jy hom het, kan jy al klaar begin milie snui. Dan het ons die een net boom, is die 1401. Hy is 372 kW. Yep. Hy kom, kan jy met 'n 4.5 meter of 'n 6 meter header kan jy vat, kom ook met 'n 3 of 'n 4 meter pick-up tafel wat jy kan saamvat. Dit is 'n pick-up specifiek, so is 'n pick-up, ja, wat hy die gewasse klaar van die grond af kan op. En dan as jy die tafel, as jy tafel bysoek, die tafel is extra dan? Ja, hy kom met die tafel, die pick-up is extra. O, pick-up is extra, ja, pick-up is extra, hulle is 4.9 miljoen. Ja. Is prysie, maar is regtig moeite werd. En dan gaan ons, dan sit nou hierdie ouetjie en dan die een bo hom is die 2650. Hy is 'n 471 kW masjien. Die prys op hom het ons nou nog nie, want hy is die verbetering op hierdie ouetjie. So wag en kyk nog hulle moet eers gou daai. Hulle moet hom eers klaar bou en laat weet. En dan maar het hy dieselfde engine as hierdie ene dan nou basies in? Hy het die V8. Hy het 'n V8 engine in. Dis op, hy's soos ons nou sê, hy is die sterker een, hy is 400. En dis een Mercedes engine, hè? Alles kom met Mercedes, behalwe die 680, hy is met een Jamzet. Een Jamzet? Ja, dis die Russische. Dis die Russische engine. Ja. Oké, 100%. Marie, ek sê vir jou baie, baie dankie. Right, so, dit is Rostel Mas se Kuilvoer Kerwer. Ja, uit die aard van die saak het hulle nog in die goed wat met inkom en so voort. Maar wat ek hou van die feit is dat hulle eers begin het om die goederes te toets in Suid-Afrika en seker te maak dat hulle dan in ons omstandighede werk en obviously in die aard van die saak hier al foute, sorry foute uit dat dit nie op jou plaas gebeur nie. So
Ja, as julle belangstel, die Artvis Summit sal het volgende jaar of so wees, ek denk raar, het is baie goed geprys. So chat met die ouens van Fieler, en hulle sal jou dan beduie hoe het hulle in die seisoen gedoen en al die lekker nommers en alles wat beskikbaar is. So dis hier so van Pomona af hier by hulle hoofkwartier tot volgende keer. Goed.